kom ons lees samen die woord van die Here. Ons gaan vanavond so'n bietjie na 1 Johannes toe blaai. Ons is bezig met die Bijbelstudie met die evangelie van Johannes. Ons is nou in die oggende bezig met die bergpredikasie. En nou gaan ek met u so'n vinnige oorsig doen oor 1 Johannes. Ek het in die verlede al so'n bietjie gesels met u oor 1 Johannes, maar ek wil graag vanavond net so'n bietjie 'n ander hoek bring op hierdie boek. 1 Johannes, 'n wonderlike, wonderlike boek. Elke persoon wat eendag vir die Here werk, moet hierdie boek baie lees en baie neergaan, want dit is relevant vir alle tye. Dit is een van die boeke waarvoor ek die liefste is, en is een van die boeke in die Bybel wat baie duidelik sekere sake aanspreek, probleme aanspreek, wat destyds was, wat nou is en nog sal wees in die toekoms. Probleme wat ons in die verlede gehad het, in die vroeë kerk, is probleme wat ons vandag het en is probleme wat ons vorentoe sal hê. So hierdie is die geliefde apostel wat hy skryf, en hy skryf baie laat in sy lewe. Hy het ook die boek Openbaring geskrywe, en hy het ook die evangelie van Johannes geskrywe, en dan het hy hierdie sendbrief 1 Johannes geskrywe. Hierdie brief wat hy geskryf het, en Johannes wat hy geskryf het, het hy laat geskrywe, en meeste mense is dit eens dat hy het op hierdie stadium die ander evangelies reeds gehad, terwyl hy dan 1 Johannes geskryf het, is dit van die laaste boeke in Openbaring wat hy geskryf het, so hy die ander boeke in die Nuwe Testament het hy tot sy beskikking gehad. Hy kon dit deurgaan, hy kon dit lees vir al die evangelies, en die evangelie van Johannes het hy ook baie laat geskryf in hierdie tyd. So party sê enige iets tussen 85 na Christus tot so 100, die konservatiewe siening is vroeg in die 90s. Ander mense bly die datum altyd later plaas, maar ek meen dit is so hier vroeg in die 90s het hy dit geskryf. Kom ons bid saam. Vader, dit bly vir ons so 'n wonderlike voorreg vanaand om die Bybel voor ons te kan oopmaak. En wanneer ons dit doen, dan weet ons dis geïnspireer deur die Heilige Gees. Want geen mens kon dit neergepen het nie. Want u sê vir ons, die Heilige Gees het heilige manne gedryf om te skryf, sodat ons dit vanavond in hierdie boekvorm kan hê. Maar wat vir ons wonderlik is, is dat u deur die Heilige Gees kom, en dan kom maak u dit lewendig in ons harte, en u kom openbaar u self aan ons, en u kom sê vir ons, wat is die bedoeling van die Gees. En ons kom bid vanavond dat u vir ons saam sal seën, as ons deur hierdie blaaie van hierdie wonderlike Bybelboek, en vooral hierdie Johannese brief, Here, sendbrief, hierdie brief lees, dat u dit aan ons harte sal seën, dat dit vir ons lig sal bring op ons pad, dat dit lamp vir ons voet sal wees, dat ons duidelik en helder sal sien, as hierdie lig skyn, waar is die gevare, en Here, waar is die waarheid, waar is die valsheid, waar is die ware Christus, en waar is die valse Christus. Help ons en seën ons en word verheerlik, en dankie dat ons saam kan wees, om Jesus se ontwil. Amen. Nou ons lees hoofstuk 1 vers 1, en jy kan nie vanavond uit die Bybels oop, we gaan nie vir jy heeltemal formeel preek nie, so ons gaan deur dit 'n bietjie werk. Hy sê, wat van die begin af was wat ons gehoor het, wat ons met ons oë gesien het, wat ons aanskou het en ons hande getas het, aangaande die woord van die lewe. Nou, as 'n mens dit lees, sê dit klaar vir 'n mens baie. Hoekom begin hy hierdie boek so? Hoekom begin hy hierdie brief van hom so? Let op wat doen Johannes hier so, hy maak gebruik van verskillende sintuie, hy maak gebruik van al die sintuie, hy sê, wat van die begin al was, wat ons gehoor het, wat ons met ons oog gesien het, wat ons aanskou het, en ons hande getas het, aangaande die woord van die lewe. Wat het hy gedoen? Ons het hom aanskou, ons het hom met ons hande getas, ons het hom gehoor en ons het hom gesien, al die sintuie. Hoekom sê hy dit? Wanneer Johannes hierdie brief skryf, en hy skryf op die evangelie van Johannes, het hy sekere dwaling, spesifieke gedagte. En hierdie dwaling, het ek al baie met in die Bybelstudie oor gepraat, maar gaan ek vanavond weer vinnig vir u noem, want u gaan dit baie mooi verstaan as ons deur hierdie boek werk, is die gnostieke dwaling.
As jy nou spieke leer. En gnosis in Grieks is kennis. En dit was die gnostieke gewees. En ek het baie keer al vir u gesê, die Jode soek die geslagregister, hulle weet waar kom jy vandaan, weet jou pa, weet jou ma, weet jou oupa, weet jou ouma, weet jou ouma grootjie, dit wil die Jode hê. Daarom begin die evangelie van Matteus met 'n geslagregister. Markus, wanneer Markus begin, wat aan die Christene in Rome geskryf is, die Romeine stel nie belang in wie jou pa en jou ma nie, hulle stel nie belang wat kan jy doen. So, Markus is baie, in die middelhoofstukke, baie wonderwerke opgeneem. Want het beskryf vir ons, wat Christus gedoen het. Wanneer ons die Grieke sien, dan sê, weet ons, die Grieke stel belang in wat weet jy, wat jy ken. Stel nie belang wie jou pa en jou ma nie, stel nie in die eerste plek so baie belang wat jy kan doen nie, hulle wil kan weet, wat weet jy, het jy kennis. En die gnostieke dwaal was die dwaalleer gewees wat verskillende dinge geglo het. Maar een van die belangrike dinge wat hulle geglo het, is in die eerste plek dat alle materie is boos. As ons sê dat alle materie boos is, dan beteken dit dat alle liggaam, fisiese liggaam van die mens is boos. En as alle materie boos is en 'n menslike liggaam boos is, dan is het ons nou onmoontlik dat die Messias en Christus in een menselijke lichaam op die aarde kon gewandel het, dat God in een menselijke lichaam kon gewoon het. Daarom het hulle antwoord gehad, hulle het geglo in die eerste plek, dat hulle het hierdie speciale kennis, hierdie speciale gnostieke kennis, wat hierdie fysische materie ontglip, en is hulle wat kan sê, dit is wel deurdagte. En daar waar hulle is met hulle kennis, het hulle hierdie materie, hierdie bose ontvlug, en het hulle geen sonde nie. En hierdie speciale kennis, hoort net aan een sekere uitgeleese groep, van die gnostieke leer. Die tweede wat hulle geglo het, het baie vertakkinge gehad, dat God het afwaarts gedegenereer. God in die hemel, bietjie minder God, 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 tot jy by Jesus gekom het en Jesus nie God nie. Met ander woorde, jy kan, dis hoekom hulle geglo het, met jou liggaam sonde doen soos wat jy wil, dit maak nie saak nie, jou siel is soos 'n perd in die varkhok. 'N Perd kan in die varkhok lê, maar kom net so skoon en kom niks oor. So daarom het was hulle, het hulle vulgaar gelewe, vuil gelewe. Maar hulle het gesê, ons het hierdie speciale kennis, ons is sondeloos volmaak, ons het hierdie materie ontglip met ons kennis. Ons is verhewe dit, ons is boek aan die gewone mens. Nou wat doen Johannes in die evangelie van Johannes? Hy sê in die begin was die woord was by God en die woord was God. Hoekom sê hy so? Hoekom begin hy so? Om vir die gnostieke te sê, in die tyd wat hy skryf, want hy skryf het baie laat, en hy het in die gemeentes ingekom, om vir die gemeentes te sê, en die kinders van God destyd te sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God, en die woord het vlees geword en onder ons geword. So wat hy vir hulle sê is, moenie luister na die gnostieke nie, Jesus, wat sy aardse naam is, sy menslike naam is, sy vleeslike naam is, Jesus is God. En wanneer hy die sentrie skryf, dan draai dit om, dan sê, Christus is Jesus, God het mens geword. So jy spreek twee dinge aan, wanneer jy dit sê. Die ene is, jy spreek sy maaglike geboorte aan. Want, dis hoekom hy 1 Johannes 1 begin, wat ons gesien het, wat ons gehoor het, wat ons getas het, wat ons hande gevat het, die sintuie, om hulle te sê, die persoon, Jesus Christus, het ons gesien, ons het opgevat, ons het opgehoor, het ons gepraat, hy het vlees geword, en het onder ons gewoon. Dis hoekom hy begin met die eerste hoofstuk vers 1, en nou gaan ons 'n bietjie verder.
En wanneer ons in hierdie boek lees, dan sien ons, dat hy verder gaan, hy sê, en die lewe vers 2 is openbaar, en ons het dit gesien en ons getuig, en verkondig aan julle die ewige lewe, wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Wat ons gesien het, weer die sintuie, gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat ons gemeenskap met ons, sodat julle gemeenskap, ook gemeenskap met ons kan hê, en ons gemeenskap is met die Vader, en met sy Seun, Jesus Christus. En ons kry hierdie dinge, sodat julle blydskap volkome kan wees, want hierdie dwaalding wil hulle blydskap steel. En dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het. En dan gaan julle verkondig, God is lig en geen duisternis in hom nie. En Johannes gebruik die retoriese skryfstyl, hy stel 22 stelles te mekaar, hy praat van lig, hy praat van duisternis, hy praat van Christus, hy praat van antichrist, hy praat van kinders van God, hy praat van kinders van die duivel. So Johannes gebruik hierdie type skryfstyl om vir ons dadelijk te bring, dat wanneer jy een kind van God is, is jy by die lig, en wanneer jy een kind van die duivel is, jy in die duisternis, en daar is geen plek vir skemering. Dis soos wat ons kinders van die Here wil wees, maar ons wil in die duisternis wees, ons wil ook in die lig wees. Johannes sê, daar bestaan nie so iets nie. Hy sê, hierdie dwaalinge van die Gnostieke het onder die gemeente ingekom, en het hierdie dwaling juist begin versprei. God is lig, en daar sien duisternis in hom. En hy sê, baie mense sê baie dinge, en Johannes is oud, en ek dink as hy oud is, en jy dink oor jou lewe, en jy het een lewe geleef soos Johannes, geliefde apostel, en jy wil verouderlaas hoe mense skryf, en hulle aanspreek, en hulle aanmoedig, dan sê hy in my lewe, as ek het vanmorgen, vanavond vir die so kan opsom, het ek baie dinge gehoor wat mense sê, en baie predikers het baie dinge gesê, en baie leraars het baie dinge gesê, en van die Gnostieke het baie dinge gesê, en selfs baie kinders van die Here het baie dinge gesê, hy sê, daar is een groot verskil om iets te sê, en iets te wees. En nou kan hy saam met my net die sês deurgaan in 1 Johannes. Hy wat sê. Die eerste hy wat sê is, baie jare terug het ek daar by Pennington hieroor gepraat. 1 Johannes 1 vers 6. As ons sê dat ons met hom gemeenskap het en die duisternis wandel, dan lieg ons en doen nie die waarheid. Wat sê hy? Hy sê, as iemand so sê, dat hy het met God gemeenskap, en hy leef in die duisternis, as die waarheid nie in hom nie. Dan lief hy. En nou gaan jy sien, hoe kom ek terug na dit wat ons in die bergpredikasie doen. Dit sê, jy kan nie met jou mond sekere dinge bely, en met jou lewe anders leef. Ek sê nou vanavond vir die, daar was nog nooit die tyd soos vandag, waar mense, selfs christene, sekere dinge met hulle mond sê nie, precies die teenoorgestelde leef. Ek het deur ander dinge baie contact met ander mense, en dit is een baie goeie ding, want dit hou jou een voeling met wat aangaan. Staan nie. En hier is een sekere groep mense, en daar is een wat ek beaarbei, en ek wil hy met by ons Bybelstudie inskakel. Want hy is in een selgroep ergens. Maar ek weet nie of hulle rechtig weet wat hulle doen, en waarin hulle gaan nie. En hy skakel by een sekere gemeente in die stad. En ek is hoegenaamd nie tegen gemeentes nie. Maar weet jy wat is onaardig vir my van dit? Hulle het so hele vriende kring en hulle moedig mekaar allemaal aan om saam naar die kerk te gaan. Maar weet jy wat is vreemd? Hulle allemaal sê hulle ken die Here. Hulle sê so. Maar weet jy wat? Hulle leven nog allemaal in sonde. Hulle vloek, skel, die aaien maak het dop, en aaien doen het dit. Maar sondag is hulle allemaal by die kerk, en hulle sê, hulle ken die Heer. Hoor jy wat sê? Hy sê, as ons sê, lees aan met my, vers 6, as ons sê dat ons met hom gemeenskap het, want hy het in die vorige verse, eerste paar verse, het hy gesê, half hoofstuk 1 vers 3 en 4, hy sê, ons bid dat julle gemeenskap met ons kan hê, ons met mekaar, maar ons ook met God en met Christus. Hy sê, en as julle sê dat julle gemeenskap het, as jy sê dat jy het gemeenskap met hom, jy ken die Here, jy leef vir die Here, dan moet jy
lewe soos wat jy sê. As jy dit nie doen nie, sê hy vir jou baie reguit. Hy sê, dan liet jy nie doen die waarheid nie. Vers 8. As ons sê dat ons geen sonde het, nie mislei ons onsself en die waarheid is in ons nie. Jy het nou al baie mense die argument gehoor, wat gesê het, ach man, jylle praat van een oorwinnende lewe, jylle praat van een geestvervulde lewe, jy het nog nie 1 Johannes 1 vers 8 gelees nie. Het jy dit al gehoor? Wat baie van my kwoteer? Wat openbaar die eie en my eie onkunde. As ons sê dat ons geen sonde het, mislei ons onsself. Hoekom sê jy so? As jy weet waarteen hy die brief skryf, hy skryf vir die Gnostieke, die Gnostieke het gesê hulle kennis, hulle het geen inwonende sonde nie, hulle het geen erfsonde nie. Hulle het geen sonde nie, hulle het gesê hulle sondeloos volmaak, want hulle het met kennis het ontsnap. En hy skryf Johannes vir hulle om vir hulle te sê, as julle sê dat julle nie erfsonde nie, mislei julle jouself. Die waarheid is nie in julle nie. Hy sê dit nie vir hulle wat reeds gekom het, om reiniging en verlossing te kry nie, want 1 Johannes 1 vers 7 sê, as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, het ons gemeenskap met mekaar, en die bloed van Jesus Christus sy seun reinig ons van alle sonde. Die Bybel gaan ons nie weer spreek nie. So wat doen Johannes? Hy spreek die Gnostieke aan. Hy spreek hulle aan om vir hulle te sê, julle sê julle het sonde ontvlug deur julle kennis. Hy sê, maar die waarheid is nie in julle nie. Julle mislei julle self. Diegene wat 1 Johannes 1 vers 7 gedoen het, het juist erken, hy het die nood na verlossing en oorwinning, hy het juist erken, hy het vrymaking en reiniging deur die bloed nodig, en die bloed van Jesus Christus sê vers 7 reinig van alle sonde. So hierdie persoon sal ons nooit, dit maak geen sin nie, die taal het geen waarde nie, sal ons nou nooit sê, dat ek het die sonde nie, hy het juist gesê, en het juist reiniging gekry, dis die Gnostieke wat het ontken, en hy sê vir hulle, as julle sê, julle het nie sonde nie, mislei julle julle self, en die waarheid is nie in julle. Want hulle begrip van sonde, was nie dat jy dit geërf het van Adam af nie, want hulle begrip was nie, dat alle materie boos is, en dat hulle net een geestelike wese is, wat dit ontglip het. Vers 10, as ons sê dat ons nie gesondig het nie, hulle twee sluit aan by mekaar, dan maak ons ons tot 'n leenaar en sy woord is nie in ons. Hulle het ontken dat hulle gesondig het. Hulle het ontken, hulle sê hulle sondeloos, so maak die Gnostieke. Hulle sê, dis wel deurdagtheid. Hierdie kennis, hierdie volmaaktheid behoort net aan hierdie uitgeleese groepie. En dit is hulle wat die gemeentes ingekom het en besoedel het met hulle leer. Nou gaan ons verder en ons sien wat sê in hoofstuk 2 vers 4. Hy wat sê, ek ken hom, en sy geboeie nie bewaar nie, sy leenaar, en hom is die waarheid nie. Ek ken hom, daar is die gemeen mense, en al soos in ons dag, wat sê, ek ken die Heer. Ek kan elke hier om elke hoek en draai vraag, ken jy die Heer? Hy sê, ek ken die Heer. Hy sê, hy is van, ek ken die Heer. Ek sê, wat het jy gedoen? Soos om hoor, ek het een besluit mekaar ingevolg. Ek ken die Heer, ek ken die Heer. Ja, wat ken jy die Heer? Ja, want ek is gedoop, man. En ek ken die Heer. Hoe is jy gedoop? Klein gedoop, groot gedoop. Ek ken die Heer. Ek ken die Heer van kleins af. Sê hulle vir my. Johannes sê, as jy sê, jy ken die Heer, en jy lewe nie, en jou lewe pas nie daarby nie, as ons sê dat ons hom ken, en ons gewaar nie sy gebooie nie, luister mooi, dan is die waarheid nie in ons. Sê nie wat doen nie, dis lig op duisternis, hier is die skemer nie, hier is die skemer nie, ons wil graag skemer nie, ons wil graag twee Here dien, ons wil ons voete op twee plek het. Johannes sê nie, jy is al van die lig op, jy is in die duisternis. Hier beteken die gebooie nie, 10 gebooie nie, beteken die insettinge van die woord van die Here. Dit wat hy vir ons sê, waar volgens ons leven moet indruk. Raad die verkeer, vrug die wat by die verkeer is pas. Jy kan nie sê, ek ken die Here, maar draad die vrugte wat by die verkeer is pas nie. Wat ken jy hoe genaamd nie? Dan gaan hy aan om te sê, as ek sê dat ek hom ken, hy wat sê in vers 6, dat in hom bly behoort, selfs ook so te wandel soos hy gewandel het. Hierdie behoort
Dit is 'n baie interessante Griekse woord. Elkeen wat sê, excuse, nou is my gedagtes weg. Elkeen wat sê dat hy in hom bly, behoort self te wandel soos hy gewandel het. Elkeen wat sê dat hy in hom bly. Mense sê ek bly in die Here. O, dis wonderlik, ek weerle vir die Here. O, ek bid en die Here hoor my gebed. Ek is in die hospitaal en ek bid en die Here het my gehelp. Ek bly in die Here. Hy sê, as jy sê dat jy in die Here bly, behoort jy ook so te wandel soos Christus gewandel het. Nou hierdie behoort, in Afrikaans kan ons dalk verstaan as, ek behoort eintlik vanmôre vir u te gesê het, dat u moes vanavond gekom het en iets saamgebring het. Ag, maar jy het dit nou nie gedoen nie, verskoon my drukking, sê wat, is ook alraai. Jy behoort dit te gedoen het, maar jy het dit nie gedoen. So verstaan ons dit baie keer in Afrikaans verkeerd. Maar dis nie wat die Grieksie sê nie. Die Grieks sê, ons, in Afrikaans beter vertaal, hy wat sê dat hy nou bly, is verplig om te wandel soos hy gewandel. Met ander woorde, daar is nie een optie nie, daar is nie een keuse nie. Dit kan nie, miskien kan jy dit maar gebring het vanavond, ach, maar jy het nou nie. Voor maak jy eindelijk saak. Jylle behoort, maar jy het nou nie, so is maak jy saak nie. Nee, as jy, jylle was verplig om iets saam te bring vanavond. En nou gaan ek by elke van jy oor, het jy dit nie saam gebring of het jy dit nie saam gebring nie. Maar as ek sê dat ek in hom bly, behoort ek, is ek verplig om te wandel soos wat Christus gewandel het. Om die karaktertrekke van Christus te begin openbaar, die vrug van die gees, van liefde en blydskap en vriendelikheid en langmoedigheid en sagmoedigheid en nederigheid. Ek moet dit begin openbaar in my lewe. Ek is verplig as ek sê dat ek in hom bly om dit te openbaar. Dit is soos wat die lotus in die wynstok is. As die loot in die wynstok is, kry die loot sy sap van die wynstok en die loot word soos die wynstok. En soos wat jare kom en daar volwassenheid kom, maturity kom, dan sien jy, hierdie een tak, hierdie loot wat uit hierdie stam uitgekom het, hy het ook nou sulke knoetse soos wat hierdie ou wingerdstok het. Hy het in hom gebly, en as jy in hom bly, dan word jy soos wat hierdie ou stam geword is. En weet jy, dis wonderlik hierdie waarheid. Thomas Cook skryf in die boek van hom, Nieuw Testament, Holiness. Hy beskryf het so. Hy sê hierdie bly in Christus. Hy sê, jy al twee oupaatjies en oumaatjies gesien loop. Die oupaatjies se rug is nie lekker. Dan loop hy so krom, met die kierie. Maar nou stap hy elke middag al om die blok. Die oumaatjie se rug bekeer niks nie. Maar omdat oupaatjie so loop, loop oumaatjie ook so. Maar sy kan so kies reg oploop. Maar sy loop die so nie, sy loop so. 50 jaar sy getroude lewe het daar gemaak, as sy ook soos een man loop. Weet jy, het jy al opgeleid, as jy baie in iemand sy geselskap is, dan gebruik jy woorde soos hulle. Tot ons African grey praat soos wat ons praat in die huis. Ben, Chris, hoekom, hy bly in die huis. Ek probeer om nie een woord leer nie. Hy leer net dat hy elke dag in ons huis hoor. Die papegaai word soos ons. Hy praat soos ons. Hy praat my stem, hy praat Elise stem. Precies, as hy in die kamer is, dan sê hy, dink, is Elise wat my nou roep. Nardus, hoe kom roep sy nou? Is die papegaai. Hy roep. Weet jy wat? As ons in Christus bly, sal ons word soos wat hy is. Nou draai jy hele argument om. As ons nie word soos wat Christus is nie, wat is die teenoorgestel? Dan bly ons nie in hom nie. Eenvoudig. Ons nie ingewikkeld nie, ons het nie wiskunde nodig vir dit nie. Is net eenvoudig. As kinders van die Here nie soos Christus word nie, is hulle nie in hom nie. Hulle bly nie in hom nie. Let mooi op. Dit waarmee ek verkeer, ek word so.
Jy is wat jy is deur een oorerwing. Jy is wat jy is deur die omgewing, die environment. En as die omgewing waarin jy leef in Christus bly, moet jy en ek word soos Christus. Dis Johannes. Hy sê, ek wil nie meer woon in Suid-Afrika van die wonderlijke kerk en die wonderlijke dinge nie. Hy sê, ek wil sien dat jy soos Christus word. Weet jy wat? Ons sê en ons hoor te veel, ons het te veel DVD's en boekes en internet en al die goed. En ons sê dit en ons is bezig met dit en ons maak ons baie kennis met mekaar. Maar weet jy wat? Ons leef nie soos wat in Johannes sê nie. Ons sê en ons het kennis, maar ons is nie soos wat Christus is. Sy beeld, sy lewe, wat ons aan mense moet openbaar nie. As ons sê dat ons in hom bly, is ons verplig om te wandel soos wat Christus gewandel het. Nou gaan hy aan nog, as ons sê, hy wat sê, vers 9, dat hy in die lig is en sy broeder raad sê, duisternis tot nou toe. Hoe klink dit? Hoeveel onmin is daar? Hoeveel mede broers en sisters is kwaad vir mekaar? En weet jy wat, hierdie het ek vroeg in my lewe hier in tussen 88 en 90 het ek hierdie boek redelijk deurgelees en gelees en gestudeer, en ek het 'n paar lesings by die Bybelkollege oor in Johannes gegee, en ek het nagte deurgewerk in hierdie boek. En ek kan vir u sê, van daai tyd af is een van die wonderlikste dinge wat jy in jou lewe kan doen. Want as jy dit gelees het en jy weet het staan daar, dan as jy iets doen, dan weet jy, dit is nie 'n kerk of 'n dogma wat dit vir my sê nie, of 'n siening van 'n instelling nie. Dit is die Bybel, ek moet so lewe. Dit hou jou in check. Ek kan nie kom preek en sê, en dan doen ek anders nie. Hy wat sê? Wat sê hy hierso? Hy wat sê, vers 9, dat hy in die lig is, en sy broeder raad. Lig beteken hier so lig in volle gemeenskap met hom. Daar is geen donkerte, daar is geen skemer tussen my en die Here nie. Ek is in harmonie met hom, ek is in gemeenskap met hom. Ek wandel in lig, ek wandel in sy volle geopenbaarde waarheid aan my. Ek wandel in hierdie lig. Hy sê, en as ek sê dat ek in lig wandel, en ek het iets teen my broer, hy sê, dan is daar iets groots fout in my geestelike lewe. En weet jy wat, vandat ek dit gesnap het, en jy sal ons van die werkpredikasie weer daarby kom, probeer ek, so ver as het my aangaan sê, Romeine 12, in vrede leef met alle mense. Ek probeer ek met pad uitgaan om dit te doen. Want die Bybel sê vir my, as ek dit nie doen, wat sê hy dit? Hy sê, as ek dit nie doen nie, dan as ek in die duisternis tot nou toe. Nee, ons sê, nee man, die wiel draai, die draai stadig, hy wees die verskriklikste ongeluk trekkelijk. Die Bybel sê, Johannes sê, dan is jy in die duisternis, jy is nie in die lig nie. En nou doen ons maar liefes wat ons vanmorgen geleer het, wees ootmoedig en nederig, en wees die minste, en seker is jammer, gaan maak reg, want weet jy wat, as jy daar in die hospitaal op jou sterfbed lê, dan wil jy nie nog met iemand reg maak nie. Glo my. En weet jy, daar is baie mense wat op hospitaal bed lê, wat wil sterf, wat nie kan sterf nie. Maar as iemand op weer iets moet reg maak, my oupa en ons boorman kan, was iemand te bure met wie hulle in kwaai vriendskap was, en toe die man op die hospitaal bed lê, sy naam was Koos, toe roep die man op sy sterfbed uit, roep vir Koos, ek kan nie sterf nie, roep hom, ek wil reg maak met God.
As ek sê dat ek in die lig is, maar ek het 'n gevoel en ek haat my broeder, dan is ek in die duisternis. Jy kan redeneer soos jy wil, jy kan slim wees, jy kan argumente kry, jy kan kommentare gaan lees. Dis net eenvoudig wat die Bybel daar sê. Dit is so eenvoudig. Lig, duisternis. Gemeenskap met God of nie gemeenskap nie. Kinders van God of kinders van die duivel. Een van die twee. En as ek in my geestelike lewe teruggesak het, dat ek op 'n plek is waar ek nie moet wees, jy moet ek dit regmaak. Hy wat sê. En nou is daar nie die woord hy wat sê nie, maar dit is wat hy vir ons wil sê in hoofstuk 2 vers 15. Die tweede gedeelte, moenie die wêreld lief of die dinge wat in die wêreld nie. As iemand sê dat hy die wêreld lief het, die sê staan nou nie daar nie. Dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Dit is precies wat hy ook daar sê. Hy gaan almal sy hele argument, het net nie die sê gesê nie. As iemand, elke keer sê, as iemand, of hy wat sê. So as iemand sê, dat hy die wêreld lief, dan is die liefde van die Vader in hom nie. Want die begeerlikhede van die oë, en die grootsheid van die lewe, en die begeerlikheid van die vlees, is nie uit God nie, is uit die wêreld nie. En weet jy wat ons moet vir mekaar regtig sê? Dat hier is ons pelgrims op reis na die ewigheid. Hier het ons geen blywende stad nie. En dan moet ons lewe, en dan moet die geld by mekaar maak, en dan moet ons oorleef, wil ek vanavond vir u sê, dat die dinge van hierdie wêreld, en die grootheid van die lewe, en die bloem van hierdie wêreld, is nie uit God nie. Dit is die God van hierdie wêreld, sê Galasiërs 1 vers 4, en Efesiërs 2 vers 2, volgens die loop van hierdie wêreld. So ons moet, op 'n plek om ons besef, as ek die Here met my lewe kies, kan ek die wêreld nie lief hê en die dinge van die wêreld nie. Vaarwel sê, sy plekke, sy kuierplekke, sy drinkgoed, sy musiek, noem dit op wat jy wil. Ek is klaar daarmee. Ek het my rug gedraai. Want die liefde van die Vader is dan nie in hom nie. En dan wil ek aangaan om vir u af te sluit. En dan gaan u sien hoe pas dit in by dit wat hy in hierdie gedeelte sê van hulle wat verleiers is. Blaai saam met my na hoofstuk 2 vers 22. Wie is die leenaar? Waarom hy wat ontken dat Jesus die Christus is? Jesus is Jesus se aardse naam. Wys na sy fisiese aardse lewe. Christus is sy hemelse naam, is Messias. So, as hy sê dat Jesus die Christus is, bedoel hy dat Jesus wat vlees geword het, met die maaglike geboorte, is God. Dis hy wat hy sê. Wie is die verleier? Dit is hulle wat nie erken dat Jesus wat vlees geword het, God is nie. Dis net hulle is. Dis absoluut, absoluut wonderlik. Jy gaan dit nou sien. Met ander woorde, hy sê dat hierdie ware wat nie glo dat Jesus maaglik gebore is, omdat hulle glo dat alle wat hierdie boos is, hulle is verleiers. Wie is die verleiers? Dit is hulle wat ontken dat Jesus die Christus is. Na die laaste gedeelte. Dit is die antichrist wat die Vader en die Seun loon. Met ander woorde, hy loon die Seun. Dan gaan die volgende vers. Elke wat die Seun loon, het loon nie die Vader nie. Jy moet dit onthou. Want vir die rest van die lewe, jy wat jonk is, in Suid-Afrika en die wêreld, gaan daarmee te doen kry. Want mense loon Jesus Christus. Hulle gaan vir u sê, hy is nie 'n verlosser nie. Gaan dit nou vir u voorhou. Hulle wat Jesus loon, as jy Jesus loon, dan loon jy op die Vader. Baie mense sê, maar alle loon paai lei na Rome. Jy kan deur mos Islam gaan, jy kan deur Krishna gaan, jy kan deur Hinduïsme gaan, jy kan deur
een of ander karma kan je gaan, maak die saak nie, ons allemaal, dus hoekom daar een werk vir een wereld godsdienst, dus hoekom hulle in Kaapstad by mekaar gekom het, hoekom? Vir hierdie ekumeniese godsdienstige eenworde, dus hoekom hulle dit doen? En waarom weet jy, waarom vang hulle jy? En waarom vang hulle mense? Weet jy wat? Jy kan toch nou nie die oprechtheid van die persoon wat rechtig moet so ernstig bid in twyfel trek nie, want hy bid dan, wie weet jy, dat vir diezelfde God is wat jy bid, God die Vader. Maar niemand weet die God die Vader soos jy nie. Is dit die Jesus' Vader nie? As jy Jesus loon, loon jy die Vader. En dis wat die Gnostieke gedoen het. As jy Jesus loon, dan loon jy die Vader. So die argument wat hulle sê is, ons aanbid in elk geval, een en diezelfde God, is een oude argument van die Gnostieke, oerlouwe argument, wat Johannes lang al aangespreek het. U kan saam met my blaai, en dan gaan ons aan, en dan gaan ek het vir u voorhou, dan gaan ons daarmee afsluit. As jy omblaai na hoofstuk 2, vers 26, dit het ek aan julle geskryf en met betrekking tot die wat julle mislei. Hulle mislei ons. Luister, gemeente. Dis sê Paulus, maar as Johannes verhaal vir ons, het sê hy verhaal vir ons met betrekking tot die wat ons mislei. Hoofstuk 3, vers 7. My kinders, laat niemand julle mislei nie. Wie die geregtigheid doen is regverdig soos hy regverdig is. Luister, kyk hoe lewe hulle. En as hulle lewe nie ooreenstem met wat hulle sê nie, voorbij. Al bid hy mooi, al praat hy mooi, al glimlach hy vir jou mooi, al gee jou sagte handdruk, al buig hy vir jou groet. As hy die Vader seën loon, loon hy die Vader. En as hy nie reg lewe, soos wat God verlang ons moet lewe, en soos Christus word nie, is hy een verleier. Hoofstuk 3 vers 10, hier is die kinders van God en die kinders van die duivel geopenbaar. Elkeen wat die geregtigheid nie doen nie, is nie uit God nie, en hy ook wat sy broeder nie lief het nie, hy is nie uit God nie. Vers 13, verwonder julle nie my broeders, as die wereld julle haat nie. Dan hoofstuk 4 vers 1, geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geest op die proef of hulle uit God is, want baie valse profete het in die wereld te gaan. Hieraan ken julle die geest van God, en elke geest wat bely dat Jesus God is, Jesus Christus is, in die vlees gekom het, is uit God. En elke geest wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie. Hoor jy dit? Nou kom ek wys vir jy, hoe hulle Isaac gemaak. In die week, dink ek nou mooi aan alles. Ek dink aan baie kerke, baie godsdienste, baie groepe. Nou dink ek by myself, Here, as hierdie hoofstuk nou waar is, daar is baie valse leraars. Die valse leraars kan toch nou nie Islam wees, of Hindu wees, of Boeddha wees. Allemaal weet is vals. Maar we een paar christene wat na hulle toe gaan vir die gurus om te gaan mediteer, wat ons in elk geval nie weet wat met hulle verstand aangaan. Maar wie is dan vals? Kom ek lees vir u. In die Volksblad 2 April 2002, dis die jaar toe ons hier naartoe gekom het. Kan ek glo, dis so lank al. Staan daar in hierdie artikel, God moet uit. Piet Miller het ongeveer dieselfde lys as Robert Funk. Hy sê God moet uit, ook die skepping, die erfsonde. Wat het ek vir geglo sê, wat glo die Gnostieke nie? Gewoon in erfsonde. Die erfsonde, die maagdelike geboorte, al die wonderwerke, die bose magte, betekenis van die kruis, die opstanding, die wederkoms van Christus, gebed, algemeen geldige ethische norme, geregtigheid, moet uit, sê Pieter Miller.
Hart bly oor, pleks van gebed moet ons mediteer, aandag gee aan behoeftes van ons naaste. Pleks van om God te vertel, moet ons op die orde en die skepping en die inherente goedheid van die naaste vertrou. Moet nie op God vertrou nie. Van wil verder ook nog die begrip, die koninkryk van God behou, maar hy moet een nieuwe inhoud kry. Die koninkryk is een reis sonder einde. Jy arriveer net as jy vertrek. Dis een voortdurende helde dag. Ballingskap en uittog is die voorwaarde van echte bestaan. Hulle meen gebed is sindoos en wonderwerke is een belediging vir die regverdigheid en integriteit van God. Jesus' rang moet verlaag word. Hy is nie goddelik nie. Wat sê jy nou anders? Suid-Afrika, in die eie volksblad wat hier geskryf is, 2002, toe het hulle begin om vir u te skryf om u sag te maak. Wat sê hulle? Hulle sê nie, hy is nie goddelik nie. Hy het nie uit die hemel geval nie, en mense bevry van die mag van sonde nie. Die betekenis van sy kruisdood is afskuwelik. En sy opstande beteken nie dat hy opgestaan het. Maar miskien dat sy volgelinge uiteindelik verstaan wat sy betekenis regtig is. Volgens hom moet die bonatuurlike elemente uit die Christelike agenda verwyder word. Moontlik omdat die postmodernisme met skerp kritiek teen die modernisme gekom het en die moderniste homself wil handhaaf. Wat is die verskil tussen die twee wêreldbeskouings? Die modernisme is dogmaties. En as hulle ook sê, ons is fundamenteel. Hulle weet alles precies. Hulle het een onverbreeklike reël wat die geloof aan die bonatuurlike dinge sinloos is. Daarteen kom die postmoderne mens nou met 'n soort openheid. Elkeen kan sy eie liedjie sing. Daar is geen algemene reëls en waarheid nie. Wat jy vir waar wil aanvaar, is jou saak. As ek die evangelie vir waar wil beskou, is dit my saak. As jy nie wil nie, is dit goed. As jy wil glo in die maagdelike geboorte, is dit goed. As jy nie daar wil glo nie, is dit goed. As jy wil glo in die duivel, is dit goed. As jy ander nie wil glo in die duivel, hulle het nou hierdie week nie synode daaroor besluit. Die party van jy kan glo in die duivel, ons kan in dieselfde gemeente sit. Wil jy kan glo in die duivel, Verdien kan langsom sit en sê ek glo nie in die duivel. Elkeen sing sy eie liedjie. Ons is hier lekker godsdienst. Kom ons kyk na twee van die groot besware van die modernis en die nuwe hervorming. Hulle neem aanstoot aan die betekenis van die kruis en Christus. Dis vir hulle wesenswekkend dat God sy seun laat doodmaak om mense te vergewe. Dit is deel van 'n eeuwoue offerstelsel van die nabye ooste wat vir moderne mense onaanvaarbaar is. En dan die opstanding van Jesus. Moderniste het geen beswaar daarteen dat Jesus geestelik opgestaan het. Dit sou verskillende betekenisse kon hê soos hy in die harte van die disippels opgestaan het, wat beteken dat hulle regtig tot geloof in hom gekom het. Maar opgestaan, as weer lewend geword, moderne mense weet tog dit gebeur nie. Jy is mos nou so slim, jy is so moderne mens. Jy is postmodern, jy weet mos Jesus het nie regtig opgestaan. Sulke goed gebeur nie. En nou sê die mense, het is heel moontlik, sulke goed gebeur nie. So Jesus staan net geestelik op. So het Paulus van hulle al weggegaan. Dit wil sê terwyl hulle hom uitlag omdat hy volhou met Jesus' opstanding. Waarom lag die Grieke hom uit? Opstanding was die grootste onsin wat in Athene kon kwytraak. Hulle sê, sê julle, want slim mense soos die Grieke, wat Moses het, wat Petrus het al daai tyd vir Paulus gelag, toe Paulus praat van die opstanding, hulle het hom uitgelag. Ons weet man, dis 'n grap, dis nie die waarheid nie. Sê hulle. Dan gaan hulle aan om te sê, dit is die wonderlike oomblik van verlossing, wanneer die siel soos 'n voël uit die tronk van die liggaam gaan vlieg, of heerlik in die ruimtes onder die gode rond te sweef. As jy uit die liggaam uitgaan, dan is dit 'n wonderlike ondervinding. Nou kom Paulus met die boodskap van die opstanding. Wat beteken dit vir hierdie Grieke? Dat die siel sy heerlike vryheid moet prys en weer in die tronk kom sit. Evangelie, goeie nuus, asseblief, maar onsin. Die moderne
kernis is, dis nie eerste of die enigste mense wat probleme het met die evangelie nie. Die teendeel is waar, ons het omtrent allemaal besware daarteen. Dis 'n Bybelse evangeliese gemeente, weet jy wat? Hulle sê ons het omtrent allemaal besware teen die evangelie van Jesus Christus. So wat ek vanavond vir jy wil sê is, jy moet jy recht maak, dat jy een geïsoleerde groep mense is, wat by die evangelie van Jesus gaan staan of val. Jy moet jy recht maak vir dit. Jy gaan nie gewild wees nie. Moet nie gewildheid soek nie, moet nie populariteit soek nie, gaan nie. Soek siele wat rachtig tot bekering kom. Dit sal die versadiging punt. Maar in die nieuwe Suid-Afrika, met nieuwe theologie en synodes, is ons op pad naar die afgrond. So seker dat ek vanavond voor die stap. Want die evangelie is vir hulle absolute onsin. Dit wat die siel gered het, is vir hulle belaglik. Hulle sê ons weet, sulke goed bestaan nie. Dit is nie denkbaar nie, juist omdat ons 'n persoonlike God glooi en nie in die algemene krag wat inherent in die werklikheid is nie. Maar al kan ek dit nie dink nie en kan ek dit nie glo en beleef nie, dit is die vlak van menslike bewussyn. Kom ons sluit hier so af. En toe hierdie man met sy hondjie, 27 Januarie 2008 gekom, sy naam is Isaac Botha, en toe sê Botha, hy spreek om sterk uit teen die irrationaliteit van godsdienstige aanspraak en die invloed wat steeds op die mense onkritiese denke uitoefen, oor die verwagting dat almal eendag in die dood sal opstaan vanweë die onsterflike sien om voor die regterstoel van die een of ander skepper God te verskyn, draai hy nie doekies om nie. These fantastical stories are exactly what we need to get away from. There is no truth in them. They have no merit and should die as quick death right here. It is not the truth, never was and never will be. Soul or the life and existence of soul have nothing to do with religion. The doctrine is a myth or a part of a mythology as much as the ones created 3,400 years before the so-called birth and life of Jesus. It is nothing more than a story, a mythe, a grap. Ek praat vanmorgen met oom Gert hier by die tafel waar ons eet. Ek sê oom Gert, dit voel jy wat met jouself so maak. Is dit Suid-Afrika? Kan jy glo dit is Suid-Afrika? Dis waar jy met lewe. Dis waar van die grootste kerk in Suid-Afrika hierdie week voor besin het. Bestaan nie dinge nou, bestaan nie nie. Het dit daarover gedebatteer. Kan die groot mense redeneer daaroor, bestaan die dinge of bestaan die nie? Het gedebatteer of saam bly verkeerd is, of moet ons nie maar 'n nuwe type van beleid kry, hoe om daai mense te akkommodeer in die kerk. Dis waaroor hulle gesels het. 2011. Dit is 'n gif wat hulle vir jy gee, wat jy stadig verlam en siek maak. En oor 'n tyd, oor 'n geslag, is hierdie evangelie wat jy hoor en verkondig, so skaars. Hoor wat ek vanavond vir jy sê, so skaars, dat jy gaan soek om dit te kry. En mag God vanavond op jy lewe sy hand lê om te sê, die evangelie, volgens Romeine 1 vers 16, is die krag van God tot redding vir elkeen wat glo. En dit moet jy omhels, en dit moet jy eie maak. En jy moet besluit, ek gaan daarvoor staan en leef, staan of val, al sal dit ook beteken soos in die vroeë tye, dat jy 'n brandstapel dood sal sterf. Maar dit is heel waarskynlik waar in ons gaan. Want die probleem is dat jy in die Bybel glo
En u moet nie in die Bijbel glo as die woord van God nie. Amen. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons vanavond maar net op niet kan afslaan op wat Johannes gesê het. Hy wat sê. En help ons as u kinders om so te wandel soos wat u gewandel het. Om in daai wingerdstok te bly. En as ons sê dat ons u ken, help ons Here dat ons so sal lewe. En dat ons mekaar sal aanmoedig op hierdie pad. Ons worstelstryd is nie teen mekaar nie. Ons stryd is nie teen 'n ander medebroer en 'n suster nie. Ons stryd is teen die bose en die bose geeste in die lig. Wat met hierdie selfde leer en dwaal nog steeds die verstand en die kennis van mense indoctrineer en vastgryp sodat hulle al hierdie drek op ons kom afgooi. Help ons sodat ons sal sê vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. En dat ons vir u sal volg en sal dien vir die basyn sal blaas. En help ons om te sien met oë wat onderskeiding het as hulle die Jesus loon, dan loon hulle die Vader. Dit het u geskryf en vir ons gesê met betrekking op die wat ons wil mislei. Ons bid dit tot eer van u naam. Amen. Baie dankie dat u na hierdie boodskap geluister het. Indien die Here met u gepraat het deur hierdie boodskap en u wil graag weet hoe om 'n kind van die Here te word, is daar 'n paar baie belangrike punte wat u eers moet verstaan. Indien u hierdie stap wil neem, moet u eers na hierdie stappe luister en dit dan deurvolg en daarna hierdie stap neem om die Here aan te neem as u verlosser en saligmaker. Die Here Jesus leer ons in Openbaring 3 vers 20 en ons lees hierdie woorde daar: kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe met hom maaltyd hou en hy met my. Hier gee die Here Jesus ons die versekering dat indien hy aan die deur van ons hart klop en ons oopmaak, dat hy in ons lewe sal kom en ons die versekering sal gee dat ons aan hom behoort. Die vraag is, hoe klop die Here? Die Here klop nie deur 'n hoorbare stem nie. Ook nie deur 'n droom of 'n gesig of 'n wit lig nie. Die Here klop deur 'n sagte influistering van die Heilige Gees deur my gewete in my wil. Wanneer hierdie sagte influistering plaasvind in my lewe, raak ek benoud, bekommerd en ervaar ek dat my verhouding en my saak met die Here nie reg is nie. Wanneer ek hierdie klop hoor, sê die Here vir ons in Openbaring 3 vers 20, moet ek die deur oopmaak? Die tweede vraag is, hoe maak ek die deur vir die Here oop? In die eerste plek moet ek erken dat ek 'n verlore sondaar is. Dit is maklik om te erken dat 'n mens 'n sondaar is, maar dit is noodsaaklik om nie net te erken dat ek 'n sondaar is nie, maar dat ek verlore is. Lukas 19 vers 10 sê, die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. U moet erken dat u 'n sondaar is en verlore is. Verlore beteken dat indien u sou sterwe op hierdie oomblik, sal u nie in die hemel kom nie, maar sal u na die verdoemenis gaan. U moet eerlik wees en opreg wees en die eerste stap is, u moet erken dat u verlore is. Tweedens, moet u u sonde bely en u moet dit laat staan. Die Here sê vir ons in Spreuke 28 vers 13, hy wat sy oortredinge bedek sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat dit bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. Bely en laat staan beteken dat ek doelbewus my sonde sal bely, dit agter sal laat
en 'n keuse en 'n besluit sal maak om van hierdie dag af die Here te dien en die Here te volg. Derdens moet ek my bekeer. Bekeer beteken om 180 grade om te draai. Ek moet breek met alle bewuslike sondes. Ek moet breek met die wêreld, wêreldse vriende en wêreldse plekke. Ek moet my hart grondig tot die Here bekeer. Ek moet sonde vaarwel sê. Vierdens moet ek Jesus aanneem op grond van sy dood aan die kruis. Dit beteken dat Jesus 2000 jaar gelede vir my sondes aan die kruis gesterf het. Al my sondes het hy op hom geneem. Dit wat ek kan onthou en dit wat ek nie kan onthou nie. Jesus het my straf gedra en hy het my sondes gedra. Ons het dit geleer van kleins af. Ons het dit dikwels in die Bybel geleer en gehoor en ek moet dit wat ek gehoor het en geleer het en dit wat hy in sy woord vir my sê, moet ek aanneem op grond van sy woord. En dit bring ons by die vijfde punt. Ek moet hom aanvaar as my persoonlike verlosser en saligmaker. Ek moet hom in my lewe nooi. Johannes 1 vers 12 sê, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Ek moet hom aanneem, ek moet hom innooi, hy klop aan die deur van my hart en ek moet hom persoonlik in my lewe innooi. Hoe nooi ek hom in my lewe? Ek nooi hom in my lewe deur 'n eenvoudige gebed te bid. Dis nie die woorde wat tel nie, dit is nie hoe ek die woorde inspan nie, maar is die motief van my hart. Is ek eerlik? Is ek opreg? Bedoel ek het? As ek eerlik is en ek is opreg en ek bedoel het, dan sê die Here en beloof hy in sy woord, dan sal hy in my lewe kom. Indien ek nie eerlik en opreg is nie, dan het ek 'n valse oorgawe gemaak. Dan is dit 'n vals ondervinding. Ons noem dit 'n vals fundament, 'n vals bekering. So dit is absoluut noodsaaklik dat u eerlik en opreg sal bid en u hart en u lewe vir die Here sal gee. Dit is 'n eenvoudige gebed. Die woorde hoef nie volgens mense se ore presies reg ingespan te wees nie, maar die motief van u hart moet opreg wees. U vra die vraag: wat bid ek? U kan hierdie gebed saam met my bid indien u dit bedoel en die Here aan u hart se deur geklop het en u die deur vir hom wil oopmaak. U kan as volg bid: Here, ek erken ek is 'n sondaar. Ek erken ek is verlore. Ek kom in hierdie oomblik na u toe en kom erken dat ek sonder u geen hoop het op die ewige lewe nie. Ek bid en vra u dat u al my sondes sal wegwas, my sal reinig, my sal vergewe. En terwyl u aan die deur van my hart klop, maak ek vir u oop en nooi u persoonlik in my lewe as my verlosser en saligmaker. Dankie dat u aan die kruis vir my sondes gesterf het. Ek kom in hierdie oomblik en nooi u persoonlik in my lewe as my verlosser en as my redder. Dankie dat u dit doen. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Wanneer 'n mens die Here Jesus aanneem as jou verlosser en saligmaker, dan doen 'n mens dit op grond van geloof en deur geloof op grond van sy woord. Die Bybel leer ons dat God nie kan lieg nie. En as hy in Openbaring 3 vers 20 sê, ek staan by die deur en ek klop, en as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, dan kan God nie lieg nie. As ek die deur oopmaak, sal hy in my lewe inkom. Ek neem nie die Here aan op grond van emosie of gevoel nie. Gevoel kan verander van die een dag na die ander. Geloof bly dieselfde. Die Bybel leer ons baie duidelik, hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Ek kan dit vir u illustreer. In 'n mens se tuin is daar 'n visdammetjie. In die visdammetjie is 'n klip.
En ek steek my hand in hierdie visdammetjie om hierdie klip uit die visdammetjie uit te haal. As ek hierdie klip uithaal, waar gaan die water wat in die dammetjie is? Dit vul daar die plek waar die klip is. Wat is hierdie klip? Hierdie klip is my kliphart van sondes. En soos ek gebid het, en wanneer ek gebid het, is dit soos wanneer ek my hand in hierdie dammetjie insteek en hierdie klip uithaal. Die bloed van die Here Jesus reinig my van al my sondes. Hy neem my kliphart van sondes weg. En die water gaan in die plek van die klip. Hoe lang vat dit vir die water om in die plek van die klip te gaan? Dadelik, oombliklik. So werk geloof. Hoe lang vat dit vir die Here om in my lewe te kom? Oombliklik, dadelik. Die oomblik as ek my hart en my lewe vir hom gee en ek was opreg, dan vergee hy my die versekering dat hy in my lewe kom. Ek hoef nie vir hom te sê, doen dit nou Here, en weer een keer te bid, sê, doen dit nou Here. Ek moet hom glo, God kan nie lieg nie. Hy is nie een mens of een mensekind dat hy iets sal sê en dit nie doen nie. Dus neem ek deur Jesus aan, deur geloof op grond van sy woord. As ek deur Jesus aanneem, in die agste plek, moet ek geestelik groei. Geestelik groei kan ons vergelyk soos met 'n kuiken wat uit die dop uitkom. 'N kuiken, as hy uit daar die dop uitkom, is daar nuwe lewe. Daai kuiken moet 'n hen of 'n haan word. Hoe gaan hy dit word? Hy moet groei. Hoe gaan hy groei? Hy moet eet en drink. Hoe eet en drink ons geestelik? Ons moet lees en ons moet bid. Ons moet tyd maak om die Bybel te lees. En dit is goed om te begin met die evangelie van Johannes. Lees een hoofdstuk, lees 2-3 hoofdstukke. So die Here vir u lei elke dag. En sê dat die Here deur sy woord met u moet praat. Bid, dan praat u met hom. En soos wat u bid, sal die Here homself aan u openbaar. Derdens, om geestelik te groei, moet ek getuig. Romeine 10 vers 9 en 10 sê, met die hart glo ons tot geregtigheid, met die mond bely ons tot redding. As u die Here Jesus nou aangeneem het, moet u so gou as moontlik met die persoon naaste aan u en teenoor so 'n persoon moet u getuig en hom of haar vertel dat die Here Jesus in u lewe is, dat u lewe vir hom gegee het. U glo dit nou met u hart, maar u moet dit ook bely met u mond. En dan, soos wat 'n mens geestelik vorder, moet 'n mens versigtig wandel. 'N mens moet waak en bid. En dit is moontlik dat wanneer 'n mens nie waak en bid nie, 'n mens kan struikel. En Johannes 2 vers 1 sê, my kinders, ek skryf hierdie ding aan julle, dat julle nie moet sondig nie. Maar as julle gesondig het, julle het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus die regverdige. Hy is 'n versoening vir ons sondes. Ons, as kinders van die Here, maar ook nie net vir ons nie, maar ook vir die sondes van die hele wêreld. As ek ergens gestruikel het, nadat ek die Here aangeneem het, moet ek oombliklik dit regmaak. Ek moet dit bely. Ek moet dit laat staan. En ek moet geestelik verder groei en vorder en toeneem in die genade en kennis van die Here Jesus Christus. Verder om geestelik te groei, moet ek ook moontlik restituisie doen. Dit beteken om iets te gaan regmaak waarvan die Here my oortuig om dit reg te maak. Saggeus het gesê, as ek van iemand afgepers het, sal ek dit vierdubbel terugsê. En as dit moontlik is dat u teenoor iemand anders 'n saak moet gaan regmaak, dan moet u dit gaan doen. En die vrede en die sekerheid van die Here sal in u hart kom. Bid vir bevestiging. Soos wat u stilte tyd hou, soos wat u bid, soos wat u Bybel lees, soos wat u wandel met die Here, vra vir die Here om deur sy Gees dit wat hy in u hart vir u gedoen het, deur sy Gees te bevestig. Want Romeine 8 vers 16 sê, die Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Laastens, word 'n sielewenner en werk vir die Here. Ergens moet u 'n sielewenner word en met siele begin praat
siele begin bearbei en ergens moet u betrokken raak in die werk van die Here. Mag die Here vir u help, mag hy vir u seën en mag u voortgaan om hier die kees en besluit wat u gemaakt het uit te leven tot eer en verheerliking van sy naam. Want die Bijbel leer vir ons dat hy wat die goeie werk in julle wil begin het, dit sal volleindig tot op die dag van Christus. Het is die gebed van ons hart. Mag die Here u ryklik seën.